Hartlik welkom aan almal en baie spesiale verwelkoming aan die sterre wat vanaand hier is, die ontvangers van die rektorstoekennings en al metgeselle. Vanaand is die eerste keer dat ons op hierdie manier erkenning aan die universiteit se toppresteerders gee. Kollegas, ek sê weer eens baie geluk. Julle het duidelik julle kollegas en hoofde beïndruk met besondere werk. Daarom is julle genomineer. Tweedens sê ek ook baie dankie. Dankie vir julle harde werk. Dankie vir julle toewyding aan hierdie universiteit. Dit dui op 'n passie wat julle vir wat julle doen en 'n oortuiging dat julle bydra 'n verskil maak. Elkeen van julle is uitblinkers. Ons is 'n span van uitblinkers. Dit is belangrik want ons streef na uitnemendheid aan hierdie universiteit. Toe ek in 2007 as rektor ingehuldig is, het ek gesê ons wil beduidend anders en beduidend beter word as 'n universiteit. Anders as die verdeelde verlede waaruit ons gekom het en beter ten opsigte van ons vlakke van uitnemendheid. The achievements that we are celebrating tonight are contributions to the aim of the university becoming significantly different and significantly better all of the time. But even more important than the individual achievements is the bigger picture of success on an institutional level. And that is why we're all together, so that we can see it in our eyes and know it is all over around us. There is a well-known saying that goes like this: a rising tide lifts all the boats. This is what we hope to achieve by recognizing individual achievements, that it will lift the successes of the university as a whole, and that everybody else would feel that you have been that tide that rose, that lifted them as well. Let us unpack this a little. It is not the sea that lifts and then the boats that lift, that gets a lift. It is the tide that comes in and jerks the boat, sometimes sleepily on the side of the water, and you find that the boat is jerked awake, and suddenly all of them rise higher as the tide comes in and lifts the water. You, our achievers, are the tide of success at this university. Maar dit gaan nie net oor enkeling nie. Ons wil graag hê mense moet 'n gevoel kry vir die sukses wat eendrag vermag en die eenheid wat 'n sukses teweegbring. Ons is 'n universiteit, plek dis waar 'n mens met kennis werk, maar dis nie net die professor wat tel nie. Dis ook die tegnikus wat die laboratorium se temperatuur heel dag en nag soms moet reguleer. Dis ook die bode wat die pos moet aflewer sodat die student betyds geregistreer kan word. Dis ook die mense wat studente keer en ons help om ons toelatingsdoelwitte te bereik. As die gehalte van ons administrasie nie reg is nie, is die gehalte van ons onderrig en navorsing en gemeenskapsinteraksie ook verkeerd. En as ons gesamentlike gehalte nie reg is nie, dan is die gehalte van 'n matie nie reg in die land nie. Soos julle weet, is maties beroemd ook vir hulle sportprestasies. Nou in sportspanne is samewerking baie belangrik. Jy het briljante enkelinge, maar ten einde laas gaan jy min vermag as daar nie 'n spanplan ook is nie. Jou plan moet een wees waartoe almal bygedra het. Dit moet 'n plan wees wat almal goed ken. Almal moet weet presies waar sy eie rol is om die plan tot volvoering te bring, en dit moet 'n plan wees wat deur almal gesteun word. En soos julle weet, het ons vroeër vanjaar die universiteit se hoopprojek bekend gestel. Die beste universiteite ter wêreld het almal 'n plan om te verseker hulle is suksesvol en reg geposisioneer. Die hoopprojek is ons plan vir sukses en die regte posisionering. Hoekom sê ek so? Enerzijds maak dit van ons 'n plek van betekenis vir die samelewing, maar dit maak van ons 'n relevante instelling. Deur in alles wat ons doen, ons leer en onderrig, ons navorsing, ons gemeenskapsinteraksie en ons interne steunwerk en ons bestuurswerk, om dit alles te fokus op die groot probleme waarmee mense gekonfronteer word, lewer ons 'n belangrike bydrae om van ons land en van ons wêreld 'n beter plek te maak. On the other hand, the Hope Project makes us stronger and better as an institution by also focusing our student success, improved facilities and status and staff success on the new positioning of the institution.